Okay, Adrian, ja, ze is nog niet gebaat in, hè? Adrian, ik weet niet om je nog weer een invite te sturen. Ik zoek nou wel. Waar is jij? We brauchen Sanitäter! Hulle kom, daar is 4, 4, 5. Hulle! Hey, ek het nou fucking hit gekry. Dan gaan kom. Nee, Don! Ek kon jou gekry het. Ik heb daar een kon ek hier krijgen. Nee. Ja! Sanitäter! Hoe is die feed, Adrian? Baie kakkerig hoor. Is hy heavy grainy? Sanitäter! Solidly. Okay, is weird, maar okay. Jy sien maar nou, het kan wees vir die onweer ook, ons het fucking heavy onweer. Toe maar ek, ons het heavy reen hier by ons. Ek wil daar nie daar gaan, Parijs. Ja? Ja. En jy kom sê nie eers hallo nie. Fok jong, ek sê jou volgende keer sal ek jou WhatsApp en sê, jy skiet die location en ek sien waar jy is. Letterlik as jy inkom in Parijs. Wat sê jy, Winsel? Hy is een kakvis. Nee, maar jy sal nie. Jy is... Ek sal nie sê, luister hier jou doos, ek is in fucking Parijs. Kom saterdag of kom sondag of fucking hang in te breakfast of iets. Nee, fuck my man. Wat sy nou moet maak? Ich bin getroffen! Hilfe! Ja, ja. Ich bin geliefd! Maar jy kan enige tyd, Adrian, as jy die kant is, dan skiet jy my net 'n WhatsApp en... Lekker weer is. Ja man, ons gaan maak 'n koffie of jy kan 'n bier drink of net jy wil. Ja. Ja, nee, want ek was wat sê nou, ek het 'n kwotasie daar gedoen. Wat sien ons baie sulke as geen pad wat so fucking klomp koppies het wat awesome nice is. Wat klomp koppies het? Ja, koppies, weet jy wil kies. O. Den feindlichen Panzerwagen vor mir. Ja. Motorversekering. Maar ek vind ek nie sure. Nie dat dan. Ek
Daan, ek is 18 meter van jou weg, Daan. Hoor jy sommer waar in van 'n byl bly stort, Moffie? Daar in die tappet gedeelte. Weet jy, Adrian, weet jy wat die anker? Die ankerspoel? Ja. Ja, nou, nou, by, ja. Christopher se straat loop in die anker vas, as jy Schiller straat. Schiller. Seht ihr das? Verdammt gefährlich! Ha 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 ha.